Sien, ek het jou gesê. En wat is dit? Slaan net fairways raak. Oeh. Gaan klein. Oh. Ja. Here we go. Oeh, so mooi swing. Come on. Red numbers. Come on. Oh. Tyd. Boom. En toe weer Amper boom. grasnyer. Toe boom, amper gras net. Sien jy? Daar sy. Ek het hom net bietjie onder pressure gesit. Lekker ouens. Lekker boys. Lekker mense, ons is hier by Akasia vandag en ons begin 'n series vandag, die Triple Threat Challenge. So Rietjie, duidelik hulle. Okay, so lekker formaat, triple threat. Ja. Drie gate, worst ball, drie gate, best ball en dan die laaste drie foursomes. Maar nou kyk, ons wil 'n lekker challenge met hier begin. So ek en Nico gaan dit vir ons afskop. Ons gaan die target score set en dan wil ons hê mense moet ons kom aanvat. So die hele doel is ons wil kyk wie kan die laagste gaan met dit. Ons wil 'n lekker challenge begin. So ja, moenie skaam wees nie. Ons gaan hom vir julle afskop en dan kom ons maak hierdie 'n ding. Die triple threat challenge. Triple Threat Challenge. Is jy reg met choma? Ons vat hom. Okay, so ons begin met 'n worst bolletjie. Ja, hier op gat 10, 395. Ja, Is daar nie veel wind vandag nie, is mooi sonnig. Ek dink ons gaan altyd net 'n eystertjie slaan dat ons onsself net onthou dis hoësbol, nee, onthou net dit. Ons moet mekaar mooi in ag neem. Ja, Okay, sy. kom ons doen dit. Slat hom, Rietjie. Kom ons doen daai een ook. Ja, Okay. is okay. Dis nie die worst shot nie. Dis die worst shot. Myne is nie. Boys, ons het nou afgruwelike golfshots hier geslaan. Is okay. Ons kan golf speel. Ons kan. So hier is die situasie. Hy kry vir ons 'n afstand daar. Ja, is net baie bome in die pad. Maar ons het my bal gevat. As julle gewonder het, ek het ons hier in die bome ingeslat. Ja. So nog 'n hele entjie ver weg, 196. Maar ja, kyk. Ons kan daarom 'n fytjie slaan. Ons sal probeer om hom te slaan. En ja, net daar naby die green kan kry. Dis Ons vat wat ons hom ons van daar af. Ons moet hom om my boom slaan en dan Ja. sit die green af voor so. Jo. Oh, Gelukkig. sjoe. Gelukkig stop ek vir daai. Sjoe. Ek het nie eers daai tak gesien nie. Oh. Daai is mooi. Daai is baie mooi. Okay. Okay, hy's fine. As hy daai laaste boom gemis het, was hy sharp. Net 'n bietjie regs uit. Ons het so 70 vlag. So ons het al twee mooi hier in die fairway geslaan. Ons kyk of ons kan up and down vir 'n paar. Dit sal goed wees. Go. Ons kan er 'n pad nog maak. Ja, Ons het 'n lang paar pad hier. Ek voel al die shots wat ons al gebruik het is nog net myne, which is not good. Maar okay, kom ek maak op met 'n pad. Lekker opdraand. Lekker van links. Ja, Rietjie se was nogal baie naby. Ons sal hom net ook om daar naby kry en dan vat ons maar die bogey en ons gly. Oeh, dat Ons alright. bietjie kort. Die bogey. Okay. Nie ons beste begin nie, maar ons vat maar bogey. It's alright, 1 oor deur 1. Okay, lekker julle. Ons vang net gou-gou 'n bietjie so skadu weer. In case julle gewonder het, nê. Nee. Ons speel die worst ball tot in die gat. So hoe dit werk mos nou in golf is as jy Bal in die gat het, is die gat verby. So ja, dis ons om job, boys. Ek het nou ongelukkige bogey daar gemaak, maar is nie te sleg van waar ons gelê het nie. Kyk, ek dink vir alles wat ons deurgegaan het, daar het ons nie te Ja, nee. sleg gedoen nie, maar Ons het yes, ons het iets van alles gehad. Hele Maar okay. Brazilië toer daar gehad. Maar dis fyn. Ons is in die gat vir 'n bogey. Ja, sy. So hierso het ons so 390. Gat 11 hier by Acacia, par 4. Ja, ons kyk maar hoe gaan hy. Dit is glad nie enigsins moeilikheid nie. So ons moet hom net in spel hou, dan het ons 'n kans. Kom ons maak 'n worst ball birdie, kom. Ja, swing. Is bietjie regs uit. Shot, Ricky. So ons het 104 flag, ons was albei in die fairway. Baie naby aan mekaar, so ons kon net kies. So ons het 104, so 'n bietjie in die wind in, hè. Ja, so ek gaan hom so moet net 105 slaan, net so lekker rustige cappie. Kom ons kyk. Ja, Bietjie links. Sit net, sit net, sit. Okay, is green. Down. O, gatas. Down. Ai. Okay. Okay. Fine. Is okay. Dis fine. Heeltemal bal te hard geslaan met daai gap. Maar ja, wat. My en Ricky se short game is darm on par. So gaan hom either net kort van die green moet land of net op net die slope vang af gat toe. Settle. Settle. Okay, Ricky, slaan hom net binne myne, dis al. Ek het my nou gewys wat om te doen. So net so lekker poppertjie. Vier dit net so mooi af. Sit. Sit. Ek is binne hom. Net so 'n bietjie van regs af kom. Okay, maar soos julle nou weet, as die bal in die gat is, is die gat klaar. Ek dink daai is 'n nice reël, veral vir die ander manne wat ons gaan kom challenge. So ja. Kom ek slat gou vir ons die enetjie in. Dan het ons die syfertjie. En dan maak ons gou 'n birdie op ons laaste worst ball gat. Ja. Alright, 141. Dis nou die laaste deel van die eerste leg van die triple threat, so die worst ball. Ons is nog okay een, hoor, ons het 'n mooi paar gemaak. So 141, bietjie in die wind in. Ek gaan net so 145 8 ystertjies slaan. Ons kyk wat gebeur. Hoorie. Kou net 'n bietjie. Shot. Ooh, so mooi swing. So touchie regs, maar dis 'n goeie hou hierso. Ons het nogal 'n mooi houtjie hier geslaan, so 5 tot 6 meter vir birdie. Ek was daar en Nico was daar. Baie naby mekaar. So myne is maar die worst een, want hy's net daai halwe duim verder. En net so klein bietjie meer slope van regs af vir hom. Oeh. Ek kom bietjie van regs af. Hy het 'n bietjie baie meer gedraai, né? Ek gaan hierdie ding gou-gou inslaan. Kom ons doen dit gou. Oh. Ricky. Goeie tank. Dis nou wat gebeur as jy so fokus op die lyn dat jy vergeet om hom te slaan. Okay, daar is ons een, hoor, vir die eerste drie. Dis nie bad vir worst ball, dink ek nie. Glad nie 'n slegte drie gate vir ons met die worst ball nie. Ons is nou net klaar daarso op 12. So ja, Ricky is nou hier vir ons. En ja. Net vir jou raak slaan, ons doen nou better ball, so dit is gewoonlik 'n bietjie makliker een. Ons sal nie te vinnig praat nie, maar ja, hier gaan hy. What a shot. Pen reguit in die fairway af. Dis hoekom 'n mens partners het. Boom. Okay, ons is nou op gat 13. Dis die eerste gat van die tweede leg van die triple threat. Hy is 420 meter. So dis 'n lange. Dis 'n lange. Maar kyk, hierso kom Nico. So lyk mooi. Mannetjie se golf begin mooi lyk. Mooi swing. Hy het net bietjie regs begin, maar onder enige normale omstandighede is hy goud. Ja. Shot. Net af die fairway, maar ons het myne. So na 'n mooi dryfie het ons so 112 vlag. Mooi dryfie. Dankie. Ja, ek het hom, daar was 'n bietjie 'n mooi swing. 'n Bietjie ietsie gevoel daar. So 112 vlag. Ek gaan net so easy gap wedge slaan. Eens kyk. Hy is pen reguit. Bietjie links van die vlag. Spin. Spin. Oeh. Gaan klein bietjie. Ja, shot. Ja, hy was nou twee uitstekende houe van my en Rietjie. Rietjie se is nou net bietjie verder daai kant toe. Ja, maar maar ja. Goeie shots, ouens. Ja, ons vat dit. Ons moet nou sommer dadelik begin met 'n birdie. Ons moet advantage vat van die best ball. Ons knock gou die birdie in, dan kom ons terug level. Ja. Dan moet ons nou iets hier opsit vir die manne om te jaag. Wat sien jy in hom? Ek dink hy gaan bietjie right to left van my al wees. Ja, dit 100%. Maar nie baie. Ek sien so starting soos hier. Yes. Okay. Net my regte pace, laat hom net indrop. Ja. Ah. Okay. Okay, breek nie baie nie. Okay. So wat sê jy, sê right edge? Ja, net ook met die regte spoed. Okay. Hy het gehop en toe gaan hy regs. Okay, maar par is nie bad nie. Ai, okay. We remain one over. Glad nie sleg nie, ouens. Bietjie poef, maar nie te poef nie. Okay. 14de gat, par 5. 499, so 500 meter. En ja, hier's nog mense hier voor ons, so. Ek moet nog bietjie wag. Cut. Get the bounce. Get the bounce. Ja, fade. Fade. Get the bounce. So, ons het hier so 214 tot by die gat. Lang dryf geslaan. Hy gaan lekker ver vandag, is lekker warm. Maar ja, net 214, ons is hier op die par 5. Ek dink as een van ons net 'n goeie die shot lê kan daar. slaan. Nie bad nie. Ja, is 'n goeie lie. So as een van ons net 'n decent shot slaan, is ons okay vir die gat. Dis wat nou voor ons lê. Dis om daar uitkry. Dis wag so 'n bietjie. Maar deel van die game, né? Oh, bietjie vet. Maar hy's op lyn. Hy's fine. Bietjie regs en dalk 'n touchy kort. Ja, nee, hy's fine. Ja, chip in 'n putt. Ja. So ek het onder is die license. So Rietjie, jy weet wat om te doen. Okay. Ja, baas. Ja, hy is net op dieselfde lyn as myne, dalk net bietjie verder. O, oh, So ja, bietjie- is altyd so lê in bietjie presies dieselfde regs plek. Amper kry ek 'n bal te my kop, maar okay. Van die ander tee af. Oh, amper maak ons 'n birdie daar in die fairway. So bietjie. Okay, sit hom nou hierso net kort van die green geslaan. Hy het bietjie weird met ons al te rare grasies uitgekom. So ja, ons is bietjie kort. Bietjie 'n moeilike chippy. Nie moeilik nie, maar bietjie min green om mee te werk, maar ek is seker tussen die twee van ons kan ons iets uitfigure. Sit. Sit. Yes, hy het gehop. Okay, Rietjie se het bietjie meer uitgekiek as wat ons gedink het. Maar ja. Ons kyk wat ons kan doen. Oh! Great chip. Ja, Very hy was nice. naby. Jy sê gaan jy gou tap af ons. Ag ja wat, hy's naby genoeg, so ons sal hom net gou sommer. Net so intap met die wedge. Ja, sy. Sy. Maklike birdie. Terug level par. Dan gaan hy. So ons is vandag hier net op die rooi tees. Want soos julle kan sien, is hulle besig om nat te spuit daar op hier. Eintlik 'n wit bobber vandag. Okay, 15e gat, par 5. Ek weet nie of Nicky julle vertel het hoe ver ons voor is nie. Ons is hier op die ladies tee, hy is so 4. Hy sê 440 van rooi af, maar dis so sê maar 450. Dis 'n lang par 4. Kat. Ja, sy was raak. Down. Down. Dis okay. Okay, ons gaan met lay-up, boys. Ons gaan met lay-up. Ai. Ons het net so 'n bietjie skeef gegaan daar van die tee af. So Rietjie se bal lê daar so iewers, julle kan hom daar so sien loop. So ek gaan net syne optel. Maar die man sê vir my as my hou goed is, dan kan ons aangaan. Ons sal vir julle nou maar die good old punch out hier moet gee op 'n kort par 5. Dis al wat ons kon doen. Vir die content. Ha? Vir die content. Wat? O, ja, hier kom Rietjie terug. Hy sê hy wil sy kanse gooi. Hy het nou Vir die klaar green? mooi op, hy het 'n mooi lay-up geslaan. Ek was daar net so, ja, net daar. Waar was dit? Hier by die divot. Ja. Ek kan actually 'n driehuister slaan. So Rietjie, wat is jou plan van aksie? Okay, so. Nico is fine. Ek gaan nou maar 'n hero shot try slaan. Ek gaan so driehuister onder en oor met 'n fade try slaan. Okay, so moenie worry nie, ek het 'n ou bal vir die van julle wat worry. So ek gaan net so, kyk, die kans dat dit gaan uitwerk 2%, maar hey, maar ek gaan dit met 'n driehuister en nie met 'n driehout doen nie. Oh, hy Klein moes net nie hom takkie geklip. getip het nie. Go. Ah, slat hy die boonste klip en terug in die water. So nee, swat Nico se. So ons het so 127 hierso. Op die laaste wat Best ball gat. op die laaste scramble gat hierso vir ons. Yes. So ja, kom ons slaan hom naby. Kom bietjie terug. Good. Great shot. Wat is daai? Die pitching wedge. Mooi. Goeie shot. Kom ons kyk of ek binne jou kan kom daar. Binnekant sy bal. Kom ons kyk of ek my bal binnekant sy bal kan slaan. Oh! Waar is hy? Shanky. Nice. Daai was 'n proper shank. Hey, so hierso lê ons na my shot wat ons gevat het. Rietjie se was so 'n bietjie van 'n shanky. Dit gebeur maar nou en dan met ons almal. So ja, ek het hierdie putt gegee vir ons om hom terug te kry of om actually in die rooi nommers in te gaan vir ons hierso. So kom ons drop hom in. Ah, breek hy net. Wow. So jy het my toe overall nodig hierso. Ja, ons merk hom maar. Okay. Ene, boys. Julle sien nou alles hierso, shanks en ek wou maar net vir julle kykers daar by die huis wys, ons kan dit ook doen. Ons kan dit ook doen. Maar okay, kan ek myself daarom redeem met 'n putt hierso. Hierdie is nou vir 1 onder. Yes, Rietjie. Come on. Red numbers. Come on. Daai shankie slaan ek hom in. Dis sy. Lekker, boys. Lekker, lekker. Ons is nou klaar met die second leg van die triple threat. So ons gaan nou 'n bietjie foursome speel. Ek en die man, hy moet ons bietjie carry. Ons doen 'n T-flip om te kyk wie gaan. Hy draw net bietjie weg. Sit. Right. So 'n klein bietjie oor die green, ons het 'n klein chippy hierso. Maar ja, ons weet hoe om hierdie besigheid te doen. Kom, maak hom. Okay. Net gou-gou in chip hierso. Gou-gou -2. Gat hy. Byt hy bietjie. Ooh, gewerkies. 'n Bietjie meer hier oor as wat ons wou gehad het, maar is okay. Foursomes is 'n game wat jy nie mag sê jammer nie. So. Ons aanvaar mekaar en ons gaan aan. Okay, net so lekker bietjie van links. Ook net so buite. Met 'n mooi pysie. Ja. That's nice. Here we go. Hey, julle. So daar loop ons man. Hy gaan net gou vooruit loop sodat as ek gaan vir die tiger shot, tiger line, dan is hy daarom daar om te confirm dat hy op 'n goeie plek eindig. So ons wag maar nog net so 'n bietjie vir die groep voor ons en dan slaat ons daai tiger line. Okay, yes Nico, mooi T-shirt. Hy het 'n mooi T-shirt vir ons geslaan. Ja, nou moet ons net up and down vir 'n birdie. Kom ons doen dit. Dan is ons twee, nê. Nee. Ja, kom ons doen dit. Hoekom nie? Mag ek hom inchip? Ja, Okay. definitief. So dis nie onwettig nie. Ons soek dit. Okay. Tyd om naam te maak. So ons het hier so 'n birdie putt. Laat ek net gou eers hier vir die mense sê, daai was nie my beste poging nie. Okay, ek het hom bietjie gedaf. So ja, daai is bietjie op my, maar nog steeds 'n birdie putt. Hierdie is birdie is om twee dip te gaan. Let's go, Ricky man. boy. Come on, Twee boytjie. onder. Hier kom 'n ding. Sien jy? Daar sy. Ek het hom net bietjie onder pressure gesit met die putting soos hy met my doen. Ja, maar ek kan daarom putt ons. Ons kan altyd putt. Mooi, sit hom in. Okay, so laaste gat met ons foursomes hierso. 500 en baie, 540 so iets. Par 5. Kom ons kyk of ek vir Nico net mooi daar in play kry en dan vat ons hom van daar. Ja, hy sal sekerlik fairway wees. Net kyk, so plan van aksie is net om 'n 6 yster te punch dat hy hopelik 'n mooi bounce kry op die kaartpaaf. Ons hoop maar vir daai enetjie. Hierso is maar baie luck met hierdie skoot En, nou betrokke. Ja, hy moet dan net deurrol in die fairway in. Ja, ek commit net. Hou my nie twyfel wat jy doen nie. Jy het nou jou besluit gemaak, so commit. Oh no. Oh my days. Okay. Nou gaan ons, ja. Okay. Alright. Vat hom maar soos hy kom. Ja. Okay, selfde ding, net so 10 tree nader. Ook so 6 ystertjie net try punch. Ja. Mis. Waar is hy? O, sit. Sit. Amper het die gras nou rondbeet. Okay, hy's fine. Hy's fine. Hy's fine. Hy's in die fairway Hy's terug fine. van die bome. Ons vra nie hoe nie, maar hy's fine. Ricky, Yes, wat bra. is ons scenario? Ons twee om par te maak hier op 18, maar foursomes is nie jou maat nie. Maar ons het eintlik nie 'n bad T-shirt nie. Goeie T-shirt, net bietjie regs, bietjie in die moeilikheid. Boom en toe weer Amper boom. grasnyer. Toe boom, amper grasnyer, maar ons is in die fairway. So hierdie ou, daai een, Is sal ek. net naby slaan en dan sal ek die putt inslaan. Hier 113. tot by die vlag. Ek gaan net so gap wedge slaan net daar op die green en dan Rietjie sal hom vir ons affinish van daar. Daar sy. Kyk, kyk, check hierdie 5, julle. Watch hierdie 5. Rol net. Kyk, sit 'n kans. Up, Front edge green. Up jou pad. Ons is nou hierso vir 4. Ons het so 'n bietjie probleme daar onder die bome gehad. Maar hey, dit gebeur met ons almal. En as jy saam met jou chommy foursome speel, kan jy nie kwaad raak nie. Ek mag nie kwaad raak vir hom nie, hy mag nie kwaad raak vir my nie. Ek sien hy kyk so vir my daar agter die kamera. Ja. Maar kom ek slat hom gou in, sommer net so vir die oë. Vir die oë. Ja, ek het hom getrek. Ah, okay. Net so 'n klein tap in. Ja, okay. Onder par geëindig. Was darem 'n goeie challenge. Rietjie. Ja, dit was, ja, yes, daai back nine wat ons gejol het was lekker. Die triple threat is dis nogal 'n challenge, boys. As jy jou golf wil uittoets, doen dit saam met 'n pel. Dis regtig fun, hè. Ons het regtig fun gehad. Ja, ons het nou daai stupid bogey gemaak met die foursomes. Maar ek dink een onder op 9 gate met daai formaat is goed. Jy moet score op die gate wat jy kan op die best ball. So Definitief. nee, ons het goed gedoen. Dit was lekker geweest. Maar hou op. Hierdie gaan 'n ding word. So as jy ons wil challenge, bring dit. Verstaan jy? Hy's nou daar. Ons gaan dit oopmaak dat mense, daar gaan 'n leaderboard wees. Julle kan julle naam raak kom opsit. So Ja, sê. ons wil nou 'n ding begin. Kom boys, kom boys. Ons is een onder. Ons het op die oomblik die lead. Maar as jy voel jy kan beter, nominate jouself en dan doen jy die challenge. Ons call out vir Richard. Skryf vir jou partner, vir Richard en maybe vir Tian, maar ek weet nie of Tian dit gaan sien nie. Ja, Maar sy. Richard, Richard, jy ons weet soek wat jou om naam te maar doen. bo. Jy weet wat om te doen. Richard. Lekker boys, sien julle weer.